Dankie dat ons vanoggend kan kom en die liefde wat in ons harte is vir U, dat ons dit kan verbaliseer met worship. Dankie dat ons kan kom en U naam kan aanroep, die wonderlike naam van Jesus, Here, maar ook die kragtige naam van Jesus, die naam wat ons dit spreek, dan vlug die duivel en die duister. Die naam wat ons dit spreek, dan begin ons trap op die koppe van ons vijande, soos Sia dit ge-Instagram met die afgelope week. Here, dankie dat dit U is wat saam met ons is, elke dag, ook hier nou, in hierdie oomblik. Dankie, Here, dat ons by U voete kan sit, dat U vir ons iets het om te sê. Here, wil U gee dat ons vanoggend sal kom luister, en sal kom inneem, en sal kom introspeksie doen, en sal kyk na ons eie lewe, en die woord sal gebruik nie net as saad wat moet groei in ons hart nie, maar ook as spieël waarin ons onsself moet sien. Here, en dan as ons iets in 'n spieël sien wat verkeerd is, as ons sien hare is nie reg nie, of as 'n pysie of iets, Here, dan maak ons 'n plan. Here, presies dieselfde, mag U vandag U woord voor ons oopmaak, en as daar goed is waarvoor ons U moet loof en prys, mag ons dit doen, maar as daar goed is wat ons moet verander, mag ons dit doen. Here, kom en praat, gee hoop, kom red, kom spreek, ons luister, amen. Baie dankie, jy kan maar sit. Right, so ek wil welkom sê vir die wat tydens die worship aangesluit het en nou so welkom gemis het, en ek wil welkom sê vir die ouens op video, wat later vandag die video sal kan sien, en wanneer ook al jy die video kyk, jy weet nie wat jy mis nie, jy weet nie wat ons weet nie, is lekkerder om hier te wees, as om by die huis te sit, en die koffie hier is great, en die geselskap is amazing, en, maar ek wil vraag, ek wil kyk of enig iemand hulle hand gaan opsteek, ek dink nie, jy kan nie, en as jy doen, dan jok jy, is daar enig iemand hier, wat vir my kan sê, alles in jou lewe is uitgesorteer, daar's niks wat jou pla nie, alles is onder beheer, jy is eifrou, hy die kite vlieg en hy vlieg goed, alles is great, alles is awesome, jy is kort disk aan die hemel, alles is like amazing. Wie kan dit sê? Is like enig iemand wat sê daar's niks wat jou pla nie? Sien, dis die probleem met mens wees, maar ook met Christen wees, is ek kom na die Here toe en ek gee my lewe vir hom, ergens op 'n stadium, vir my was dit somewhere in die hoërskool gewees, en ek my lewe vir die Here gegee, ek dink het was, deesdae praat jy van graad 9, my lewe vir die Here gegee, en na die eerste ruk, en ek was aan die brand gewees, ek was on fire, ek het Bybel gelees, die Here het my gepraat op maniere, en dit was net amazing, en toe, ja, jy weet, toe het hoërskool gebeur, en so bykie, een paar paaie geloop, nie rowe paaie nie, maar erg genoeg, en die Here maar altyd so een kant gehad, en maar dit het altyd vir my gevoel, daar is iets wat mis, iets wat ek mis, totdat daar een hoofstuk is in die Bybel wat vir my iets begin beteken het, bo al die ander hoofstukke van die Bybel, en ek weet nie of dit vir jou ook so is nie, maar ek weet elke een van ons het een of ander gedeelte van die Bybel wat met jou meer praat of jou meer hoop gee, en vir party mense is het verskillende plekke op verskillende tye in hulle lewe of seisoene, maar daar's een hoofstuk in die Bybel wat my gedra het nog altyd. En wat my help met jy het hierdie nuwe lewe in Christus, en jy's vergewe en jy's verlos en jy's vrygemaak en jy's kind van God en jy's volgeling van Jesus en jy het hierdie nuwe lewe, maar hierdie ou pyne van my lewe, dit gaan nie weg nie. Die lewe word nie skielik, alles is gefiks, alles is uitgesorteer nie. En ons gaan in die volgende 5 Sondae vandag en die volgende 4 gaan ons kyk na hierdie hoofstuk wat volgens my alles verander. Wat letterlik alles verander. Aan die manier wat ons dink, aan die manier wat ons glo, aan die manier wat ons God aanbid, aan die manier wat ons lewe. En ons gaan hom so stukkie vir stukkie uitpak, en partykeer gaan ons 1 vers lees, en partykeer gaan ons 5 vers lees, en partykeer dalk selfs meer. Maar aan die einde van hierdie 5 weke hoop ek, dat het nie noodwendig jou gunsteling hoofstuk in die Bybel hoef te wees nie, maar tenminste 1 op jou top 10 lys. En die hoofstuk wat ek van praat, kan enig van hulle raai. Ek het al baie gesê, Romeine 12. Dis net die ding. Ek en Paulus is so,
Ek laik hom kwaai, hy's 'n linkerbrein mens, hy dink oor die Here, dis nie net al hierdie gevoelens en emosies nie, hy redeneer oor sake, en Paulus skryf hierdie brief aan die Romeine, en is belangrik dat jy dit verstaan, hy skryf hierdie brief aan die Romeine, en hy stuur vir hierdie brief, maar is mense wat hy nog nooit ontmoet het nie. Al die ander gemeentes vir wie Paulus geskryf het, was mense wat hy ontmoet het, dit was Christene waar hy die kerk geplant het, en hy ken die gemeente, maar die gemeente in Romeine het ontstaan van mense wat getrek het na die hoofstad toe, soos nou, allemaal wat Kaap toe gaan en all the rest, en die mense het Rome toe getrek, Christene wat op ander plekke geblei het, en hulle het 'n huiskerk begin in Rome, en Paulus skryf hierdie brief, en hy moet op, soos 'n getuigskrif, soos 'n gestelling van geloof, en Romeine, as jy Romeine ooit sou lees, van hoofstuk 1 tot by sy einde, gaan jy agterkom, Paulus probeer op 'n manier die hele Bybel en die goeie nuus rondom Jesus probeer hy opsom van start to finish, sodat jy kan verstaan. So hy begin in hoofstuk 1 en sê die wêreld is verlore en alles is bad en dis sonde en mans draai na mans en vrouens draai na vrouens en die skepping sien uit na die koms van God en hy skep hierdie beeld van 'n wêreld wat verlore is sonder God en sonder hoop. En dan praat hy oor Jesus wat die oplossing is, wat die antwoord is en wat gekom het om te sterf aan 'n kruis en hy spandeer verskriklik baie tyd aan wat het dit beteken dat Jesus vir ons gesterf het aan die kruis en dan kry hy daai verskriklike mooi hoofstuk Romeine 8 wat sê ons is meer as oorwinnaars en niks kan ons van God se liefde skei op hierdie aarde nie. En dan gebeur Romeine 12. En in Romeine 12 begin hy met hierdie vers. Net hierdie woorde. En in die Nuwe Lewende Vertaling is dit verskriklik lank vertaal, dis eintlik 'n baie kort versie in Grieks. So ek gaan so 'n bietjie teruggaan na die oorsprong, ten minste die ou vertaling, net uit my kop uit. Romeine 12 vers 1, Paulus skryf hierdie woorde, nou wil ek vir jou 'n baie ernstige vraag, vir baie ernstiger is die vraag wat ek vir jou gevra het aan die begin of jou lewe uitgesorteer is. Hy sê, ek wil vir jou ernstige vraag vra. As jy dink aan alles wat God in sy groot barmhartigheid vir ons gedoen het. As jy dink aan alles wat God vir jou gedoen het. Met ander woorde, die wêreld was verlore. Romeine 1 tot 11. Nee, wêreld was verlore, jy was verlore. Almal was op pad na die verderf toe. God stuur sy seun. As jy dink aan al daai goed, die offer van die kruis. Dan sê hy, gee dan jouself aan hom as 'n lewende en 'n heilige offer. Dit is die soort offer waarvan hy hou. En wat julle diens aan God werklik sinvol maak. Nou ek moet vir jou eerlik sê, in die lig van vanoggend se fight, nee, die woord offer werk nie vir my nie, want die woord offer is vir my soos om, jy's vasgedruk, ek het amateurstoei gedoen op skool. Weet julle hoe lyk amateurstoei? Amateurstoei draai jy daai ding wat hier oor jou skouers kom. Dit lyk soos 'n onderbroek wat iemand in die het niemand ooit vir jou so wedgie gegee, hy vat die rekke van jou onderbroek en hy sit dit vir jou oor jou skouers. Nee, nou amateurstoei se uitrustingkie lyk so, dit lyk of iemand jou onderbroek oor jou skouers getrek het, nee, is baie ongemaklik, nee. Gelukkig is daar geen foto evidence nie, daar is nooit 'n foto geneem van my in die klere nie. Ek is so die Here dankbaar. Nou ek was klein en maar gewees, nee. En toe ek hierdie ding gedoen het, toe ek jok nie vir julle nie, ek het die skaal getip, want jy moet inweeg, soos Driekus, jy weet, elke keer moet jy inweeg, en wat 'n gewigskategorie val jy, net nou dink jy cheat, so jy daag op vir die kompetisie, jy weeg in, en dan beklei jy teen ouens, of stoei teen ouens, wat jou size is, in gewig. Nou, omdat ek baie lig was, ek het ingeweeg, toe ek amateurstoei gedoen het, op 33,5 kilogram. En die oukies wat 33,5 geweeg het, was 3 grade jonger as ek. So ek het bietjie 'n breinvoordeel gehad. Nou die eerste fight het ek verloor, die tweede fight het ek gewen en toe se klaar met amateurstoei. Maar in amateurstoei, soos vanoggend met Driekus, as iemand jou vasdruk op die grond, dan moet jy met tap. Jy tap out en jy sê vasgepen, ek kan nie beweeg nie, ek gee oor. En daai ding van om jou self oor te gee, maak jou die loser.
Jy's die een wat se arm nie opgetel word nie. Jy's nie die een wat die sertifikaat en die medalje kry nie. Jy's die een wat huis toe gaan en almal lag vir jou met jou weird klere, jou onderbroek wat oor jou ore vasgetrek is. Nê? Jy moet ten minste as jy daai klere aantrek, moet jy dan met 'n wen wegstap. En dis dieselfde, hierdie beeld wat Paulus gebruik. Paulus gebruik die beeld van 'n offer, want in die Bybelse tyd was dit wat gebeur het. In die stad Rome was daar al hierdie tempels gewees van afgode. En die mense het diere en selfs mense gebring as offers vir die gode. En Paulus vat hierdie beeld en hy sê, en hy pas dit toe op Jesus aan die kruis. En dis 'n beeld wat van die Ou Testament afkom. En hy kom en hy sê, maar in die Ou Testament het ons offers gehad in die tabernakel en al hierdie dinge. Dis hy lets hom so aan en dan sê hy, maar so jy moet hierdie offer gee. Nou ons almal weet as jy iets offer, as jy 'n ding op die braaivleis vuur sit, dan kom hy nie, hy gaan nie weer loop nie. Hy gaan nêrens heen nie. Ek weet party van julle eet julle vleis soos ek, so medium rare en 'n goeie veearts kan hom nog lewendig kry, maar hy gaan nêrens weer loop nie. Sy bene is afgesny, nê? Nee? En dis die gedagte in ons kop as ons die woord hoor offer. En toe ek hierdie boodskap voorberei, toe dink ek, imagine Jesus moes vandag gekom het. Sou hy aan 'n kruis gesterf het, sou ons die konsep verstaan het van 'n offer. Ek dink as Jesus vandag moes kom en hy moes in die wêreld waarin ek en jy leef, want dis wat Jesus gedoen het, hy het gekom en hy het aan die kruis gesterf en homself geoffer, want in daai tyd het hulle dit verstaan. Hulle het verstaan wat dit beteken. Ja, ons verstaan dit vandag nog, maar dis 'n bietjie ver van ons denkraamwerk af. Ek dink as Jesus vandag sou kom, was hy driekus gewees. Wie jou wat jou vasdruk en vir jou sê, right, gee oor of gee nie oor. Nee, maar eintlik sou, ek weet nie, dalk is Jesus die een wat sou verloor het en gesê het, ek vat die punch, ek sal oorgee, ek sal die loser wees, sodat jy kan wen. Een mens kan om al twee kante toe speel. Ek weet nie hoe Jesus sou kom nie en wat hy se vorm hy sou aangeneem het, of hy nog steeds sou kies het om op een of ander manier te sterf nie. Ek weet nie. Maar wat ek wel weet is dat die konsep van om te offer of om oor te gee, hands up in die lig oorlog tipe ding en te stap en te sê ek gee oor, dis nie vir ons 'n positiewe prentjie nie. Dis nie iets wat jy sê, weet jy, let's do this. In Engels praat hulle van die woord commitment, om jouself toe te wy aan iets. En dit word gedefinieer in die Webster's Dictionary as the alignment of your motives, your resources, your priorities and goals to fulfill a specific mission, accomplish a specific task or follow a specific person. Met ander woorde, ek vat my motiewe, ek vat my hulpbronne, ek vat my prioriteite, ek vat my doel, wat al die doelwitte wat ek het in my lewe, en ek sit dit een kant, of ek align dit, ek bring dit in lyn met die persoon wat ek volg, wat Jesus is. En hierdie is vir my 'n bietjie meer positief. Inteendeel, dis vir my baie positief en ek sê vir jou nou verstaan, laat verstaan hoekom. Sê vir my, as jy trou, wen jy of jy verloor jy? Jan, jy het onlangs getrou, het jy gewen of het jy verloor? Jy moet mooi dink. Nou gaan ek vir hom Daan vra, hy is lank getrou. Om Daan, Esmy is nie hier nie, sy is ver. Ek sal seker maak sy kry nie die video. Nee. Die punt is, wanneer ek trou, dan doen ek dit. Ek doen 'n totale commitment. Ek align my hulpbronne, my motiewe, my prioriteite, my doelwitte, bring ek in lyn met hierdie persoon met wie ek kies om die res van my lewe te spandeer. Nou is dit nie meer ek nie, dit is ons. En dis presies wat Jesus vir my en vir jou wil hê, is hy wil hê ek en jy moet in lyn kom met hom. Maar ons probleem is dat ons het die verkeerde godsbeeld. Sien, ons dink as ek my lewe in lyn bring met God, dan moet ek alles los wat ek is en alles los wat ek het. Dan gaan God jou stuur om in ergens in diep donker Afrika of in een of ander verlore Europese land daar tussen in die slums en die graffiti mure vir mense op 'n seepkissie te gaan staan en te gaan sê repent, repent, repent of een of ander saak. Die Here gaan alles by jou vat en hiermee jy nou gaan. Ons het hierdie idee in ons kop van as ek oorgee aan die Here dan hou ek op bestaan. Of ons het hierdie idee dat
dat God is in my Bybel en hy is by my stilte tyd en hy is by die kerk en die rest van my lewe, daai is myne. Geloof is die kant, besigheid is hier, huwelik is hier, my kinders is hier, my stokperkies is hier. Geloof is een, en mans doen het by verre die maklikste. Want die Here het 'n man se brein gemaak soos 'n filing cabinet. En daai filing in ons kompartementaliseer. En is baie maklik vir ons om ons geloof in een van daai kompartemente te sit. En die Here sê sorry. Jy moet dit traai met jou vrou eendag as jy wanneer jy getroud is in jou huwelik en net te sê hoor jy't nie deel van hierdie gedeelte van my van ons verhouding. Hulle sê mos as 'n vrou R50 het en 'n man het R100 dan het 'n vrou R150. Ek's reg, nê? Nee. Smin of meer die wiskunde. Plus die oortrokke op sy kredietkaart. Is net 'n grap. Ek het 'n amazing vrou, het werk gelukkig nie in ons huis so nie, maar ons het hierdie skewe godsbeeld dat ons dink dat om op te gee of oor te gee of onsself te offer, soos hierdie teks vra, beteken ek hou op bestaan. En dis nie die waarheid nie, want in hierdie 11 hoofstukke wat voor hierdie gebeur, is een van hierdie verse. Romeine 8 vers 32, staan daar hierdie woorde. As God nie sy eie seun gespaar het nie, maar om ter wille van ons almal oorgegee het, sal hy nie saam met die offer van Christus aan die kruis, ook al die ander dinge vir jou skenk nie. Alles wat jy nodig het, wil God vir jou gee. Nie alles wat jy dink jy nodig het nie. Nie alles wat jy begeer nie. Alles wat jy nodig het om die beste jy te wees. Om die gelukkigste lewe te hê. Met mense wat jou lief het en met 'n werk wat jou vervul en met wat ook al en wat ook al. Die Here wil vir jou gee alles wat jy wil hê. Hy het dit bewys toe hy Christus aan die kruis laat sterf het. En hierdie woorde en ander verse soos hierdie moet jou beeld van God begin regtrek. Ek en jy moet begin besef dat dit werk nie so nie. Om myself te offer is, die woord klink 'n bietjie negatief, maar dit is nie. Dit is soos om te trou. Dit is soos om in 'n verhouding in te stap en skielik is jy meer as wat jy was. Voor die tyd. Want nou is dit nie net ek nie, nou is dit ek en my vrou, nou is dit nie net ek nie, nou is dit ek en die Here. En met die Here aan my kant is daar geen fight wat ek nie kan wen nie. Dis wat ons moet begin doen. En so ek wil met jou praat oor hoe lyk hierdie lewe, hoe lyk 'n lewe wat sê ek is 'n offer? Want Paulus kom in hierdie woorde en ek gaan so 3 goedjies uithaal uit hierdie versie uit. Hy kom en hy gee 'n opdrag. Hy sê gee jouself as 'n lewende en 'n heilige offer. Ander woorde, as jy mooi na daai woorde lees, hy kom en hy sê lewendig beteken ek hou op leef nie. Hy sê nie gee jouself en jy hou op leef nie. Daar staan gee jouself soos jy leef, soos jy is, wie jy is, wat jy is. God verstaan dit. Hy het jou gemaak. Hy weet wat jou gelukkig maak. Hy gaan nie vir jou vrou gee wat sleg is vir jou nie. Hy gaan nie vir jou man gee wat sleg is vir jou nie. Hy gaan nie, God wil die beste vir jou hê. Hy is ons volmaakte hemelse Vader. Hy wil vir jou sorg. Hy wil vir jou goed wees. Ons maak die verkeerde keuses en ons voeter goeders op en God moet die hele tyd spoeg en plak en reg maak. Maar God kom nie en hy sê, as jy jou lewe opgee vir hom, dan hou jy op leef nie. Nee, jou lewe vind sy sin en sy doel en sy purpose, want ek kom skielik agter dat die goed wat God my gemaak het om van te hou, dit kan ek vir God doen. Ek kan getroud wees vir die Here. Ek kan kinders grootmaak asof vir die Here. Ek kan my werk doen as 'n roeping. Is nie net 'n werk nie. Dit wat ek doen, doen ek want God het vir my hierdie gawes en talente gegee. Sy kom eers en hy sê, gee jouself as 'n lewende offer, en dan sê, gee jouself as 'n heilige offer. Heilig beteken, een kant gesit. Grieks is letterlik, set apart, om een kant gesit te wees, om absoluut anders te wees. Met ander woorde, ek kan nie lyk soos die wêreld daar buite nie, ek kan nie praat soos die wêreld daar buite nie. Ek moet lyk soos iemand, wat sy lewe, wat sy hulpbronne, wat sy, alles wat ek is, alles wat ek het, is in lyn. Ek en God is in lyn met mekaar.
Jy weet nie waar ek begin en God eindig nie. En dan sê my, hoekom moet jy dit doen? Hoekom hierdie? Want jy dink aan alles wat God vir jou gedoen het. As jy dink aan alles wat God vir jou gedoen het, dan sê hy, maar hy het klaar gedoen dit wat hy van my en vir jou verwag, en meer. Hy het jou gemaak, hy hou jou gesond, hy voorsien vir jou. Romeine 5 vers 8, hierin weet ons wat hoe groot is Godse liefde vir ons, dat hy ons lief gehad het toe ons nog sondaars was. God het jou lief, sorg vir jou, gee om vir jou, nog voor jy sy naam op jou lippe vat. Dalk as jy sy naam op jou lippe gevat het, is 'n vloekwoord, dan het hy jou nog steeds nie afgeskryf nie. Totdat jy op 'n punt kom en sy naam op jou lippe sit, as die God wat jy aanbid. Voor dit, na dit, God sorg, hy's daar, hy lei, hy draai, hy help. Dis wat hom so amazing maak. En daarom moet dit die motivering wees om te sê, maar omdat God dit vir my gedoen het, wil ek dit vir hom doen, en daarom is dit die rede vir hierdie offer wat hy van my en vir jou vra. Dit is wat jou diens aan God sinvol maak. Daai is nie lekker vertaal nie. In die oorspronklike Grieks gaan dit oor, dit is 'n redelike reaksie. Dis fair. Dit maak logies sin. God doen dit, hierdie is my reaksie. God offer sy seun, God sorg vir alles, wat kan ek doen? 'N redelike reaksie is a life for a life. God gee sy seun se lewe vir my, ek wy my lewe aan hom. Ek gee myself, alles wat ek is, alles wat ek het, gee ek vir die Here. Nou toe ek groot geword het, ek het nog groot geword in die tyd met checks, nie EFTs nie, nie SnapScan, PayScan, PayPal, WhatsAppel, WhatsApp, Apple Pay, Google Pay, Tap and Go, Swipe and Swipe. Ek, ons het nie groot geword met daai nie. Jy het kontant gehad, jy het dalk 'n ATM kaart gehad en jyne, onthou jy daai kredietkaart met daai masjien wat so en dan vat hulle daai kredietkaart en dan ek het in 'n winkel gewerk een keer toe vat ek sien ek 'n gold kaart. Jyne, ek dink hierdie ou se meneer. Ek het klere verkoop, nê. Nee. Ek sit daai ou se kaart so neer en ek moet en toe skuif hy kaart. Weet jy wat gebeur as hy kaart skuif, as jy vou vir hom so dubbel. Hy imprint so. Skryf ek hy ou se kaart vir hom af. Shopping vir die dag verby. Nou in daai tyd het jy 'n ding gehad met 'n check, nê? Nee, hier in die kluis het ons nog 'n checkboek van Dynamis. Toe Dynamis oopgemaak het, toe kon jy nog checks kry. Ek dink jy kry dit nou nog, maar dit is baie skaars. Nou vir die van julle wat nie weet wat 'n check is nie, jy's nie oud genoeg nie, jy het verstaan dit nie. Dis 'n stukkie papier waarop jy skryf wat die bank vir jou gee en jy kan enige bedrag daarop skryf en jy kan teken en jy dit is so goed soos geld, nê? Nee? Dis weggevat want dit was baie maklik om te vervals, want die wêreld is deurmekaar en mense wil mekaar se goed steel. Maar die gevaarlikste ding wat jy kan doen is 'n blank check. Nou imagine jou kind het 'n uitstappie by die skool gehad daai tyd. En die kind kan nie onthou wat was die hoeveel het dit gekos om op die uitstappie te gaan nie. En vandag is die uitstappie en jy sê vir jou kind, "Right, hierso, ek skryf Hoërskool Ben Foster, Hoërskool Marensky of Laerskool Sanin of wat ook al die skool is wat die uitstappie het, maak die check uit, teken hom onderaan en ek los die bedrag oop." Daar's niks gevaarliker as dit. Dis 'n blank check. En dis wat die Here. Dit maak ons skrikkerig om dit te doen, want dit voel wanneer ek oorgee, dan gee ek vir die Here 'n blank check. Dan sê ek vir hom, maak wat jy wil. En in 'n sekere sin is dit so. Maar dit wat God gaan doen deur jou, met jou, vir jou, is die vervolmaking van dit waarvoor jy gebore is. Dit waarvoor God jou op hierdie aarde gesit het. Hy weet, hy het jou gemaak om trekkers te verkoop en pannekoeke te bak en prentjies te teken en huise te bou en om saam met daai te swem. Ek verstaan nie daai nie, maar die Here se gedagtes is anders as myne. Die Here maak ons om goed te doen. Wat ek wil nie doen wat jy doen nie. Ek wil, die Here het my gemaak, hierdie is ek. En wanneer ek myself, my lewe as 'n offer gee vir die Here, as ek, dan gee ek vir hom 'n blank check.
Maar 'n ouer wat sy kind skool toe stuur daai tyd met 'n blank check, die enigste manier wat jy dit kon doen was ek vertrou die een vir wie ek die check gee. En op grond van die Bybel, op grond van dit wat ek lees in Romeine 1 van Romeine 1 af tot en by Romeine 11, sal ek Romeine 12 vers 1 doen. Die wêreld is stikkend, God het hom kom heel maak met Jesus. Dis my redelike reaksie. Skus hierdie blank check het my nou laat dink aan 'n grapjie. Ek moet hom vertel, hy sit in my brein vas. As ek hom nie vertel nie, gaan ek ontplof. Ken jy die storie van ou van wat langs die pad geloop het? En dan stop hierdie ongelooflike mooi girl in 'n Lamborghini. Stop sy langs hom. En nou Van se pel, wat's Van se pel se naam? Kom ons sê sommer Van se pel se naam is Jan, wat? Jan. Jan, oké, okay, Jan het gewolonteer. Van se pel se naam is Jan. En sy sê vir hulle, sy sê vir die twee mans, kom, wie wil inklim? En Jan is bietjie skrikkerig. Jan is nie getroud, vaars getroud. Hy sê nee wat. En Van sê nie hy klim. So ruk gaan verby en hier kom die Lamborghini terug en Van is alleen. En Jan vra vir Van, maar hoe dit nou gebeur? Hy sê nee, klim in dan vertel ek jou. Dis nou my kar hier. Hy sê ja nee, ons het net hier af van die pad gery, toe trek sy so agter 'n bos in en toe kom sy daar agter die bos uit, nie 'n draadklere aan nie. En sy sê jy kan enigiets vat wat jy wil hê. Toe vat ek maar die kar. Sien, jy moet nie altyd net 'n blank check wil skryf nie, maar dan weet vir wie jy die check skryf. Nou as ek die check skryf vir die Here, dan weet ek ek's veilig. Ek dobbel nie en ek kan nie poker speel nie. Ek dra al my emosies op my gesig. Ek sal terrible wees met poker. Maar in poker is daar 'n game wat hulle my vertel daar is en blykbaar die ding se naam is Texas Hold'em. En in Texas Hold'em is daar 'n stadium in die game wat jy kan gaan en jy kan sê maar ek is all in. Jy vat al jou chips wat voor jou lê, al die geld wat jy bymekaar gemaak het, alles wat jy het en bereid is om uit te dobbel daai aand. En jy skuif dit aan die middel van die tafel toe en jy sê jy's alles in en een van twee goed kan gebeur. Of jy kry alles in die middel van die tafel of jy's klaar gespeel. Dis die enigste twee opsies. En wanneer ek en jy doen wat Romeine 12 vers 1 vra, dan is dit om by daai tafel te sit en te sê ek's all in. Alles wat ek is, alles wat ek het. Ek sit dit in die middel van die tafel. En jy staan op van daai tafel af. En jy het alles gewen. Jy het alles gewen. 'N nuwe lewe. 'N nuwe doel. 'N verhouding met die Here. En jy weet dat in alles wat jy doen, in alles wat jy is, en alles wat jy het, word God deel daarvan. En hy kom trek my huwelik reg en hy kom trek my verhoudings reg en hy maak dat ek anders kyk na die manier wat ek geld maak en dat ek dit op die maniere doen wat God eer en hy maak dat ek anders kyk na die manier wat ek kuier of die manier wat ek dit of die manier wat ek dat en elke keer wanneer ek my kop op die kussing neerlê aan die einde van elke dag kan ek sê dit was 'n goeie dag want God was by my en alles wat ek gedoen het is ek trots op en die Here 'n smile oor. Ja, Dorenzo gister daai game klaarmaak. En hulle kon nog hom aan as man of the match. En hy vat daai medalje en hy sê tipies Renzo. En hy sê eerste wil ek dankie sê vir my verlosser Jesus Christus. En toe sê hy dankie vir sy span en bla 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 bla. Ons kan enigiets doen vir die Here. Die Here wil jou nie anders maak nie. Maar wat hy wil hê is dat dit werk nie. Dat jy net jou hart vir hom gee. Hy is nie tevrede met net jou hart nie. Jy moet all in wees. En daarom vir party mense, wanneer hulle lewe vir die Here gee, dan sal hulle all in. Ander mense gee hulle lewe vir die Here, dan sê hy, maar dis net my geloof, net my godsdiens. Sodat ek vir die Here gee. My finansies, my saak. My huwelik, my saak. My besigheid, my saak. My kinders, my saak. Dit wat in my garage staan, dit wat in my kluis toegesluit is, myne, myne, myne. Dit het, hoe ek jag, hoe ek kuier, alles, daai Here, hier's geloof, ek het my lewe nou vir u gegee, kaartjie hemel toe is geboek, ek's fine, ek's great, ek's awesome,
daai goed is gesort, nou kan ek aangaan. Die Here werk nie so nie. Jesus het nie net sy een been op die kruis gesit nie. Hy is volledig gekruisig. Hy gee alles en hy vra alles. Maar wanneer jy sê jy is all in, sta jy nie op as verloder van die tafel. Jy wen alles. Jy wen 'n lewe wat jy nie gedink het moontlik is. En hoe weet ek dit? Want ek praat uit ervaring. Hoe meer ek dit reg kry om all in te wees, hoe meer amazing is die lewe wat ek sien en het. Hoe voller is dit van dinge wat mens werklik gelukkig maak en dinge wat vir ewig hou. Keuse is joune. As jy dink aan alles wat God vir jou gedoen het, wil jy nie dan jouself gee as 'n offer? Dit is die redelike reaksie op God se bewys van liefde in Jesus. Dis jou keuse. Amen. Kom ons bid saam. Here God, hier sit dalk vanoggend iemand of luister die video of kyk die video wat nog nie daai besluit geneem het nie, wat nog nie gesê het, Here, hier is ek, hier is my lewe nie. Here, wil U nou kom klop by die deur van hulle harte, die deur van hulle lewe, en mag hulle vir U die deur oopmaak. Mag hulle bid en sê, Here, hier is ek, 'n sondaar. Dankie Jesus dat U vir my aan die kruis gesterf het. Here, wees U vir my Vader. Aanvaar my as U kind. Dankie dat ek nou U kind is en dat U my Vader is. En dat Jesus my verlosser en my vriend is. Here, mag hulle daai gebed bid of enige weergawe daarvan om hulle lewe vir U te gee, nie net hulle hart nie, nie net hulle godsdienst nie, nie net hulle geloof nie, hulle alles. Here, maar as hierdie iemand is hier wat jare terug lewe vir die Here gegee het en om daai een kant gepaak het, vir U daai een kant gesit het en gesê het, Here, U het net 'n deel van my lewe. Here, wil U vanoggend by hulle kom klop en kom sê, maar wanneer gaan jy vir my dit gee of dat gee? Here, wil U vir hulle wys watter dele van hulle lewe hou hulle vir hulle self? Dink hulle kan hulle beter uitsort? Here, ons is dom as ons dit dink. Elke plek in ons lewe waar ons self probeer doen, voeter ons dinge op. Here, maar as ons dinge saam met U doen, in lyn met U doen, dan is dit mooi en goed en werk dinge uit. Here, as daar mense is vanoggend wat aspekte van hulle lewe nog nie aan U kom wy het nie, nog nie in lyn gebring het met U wil en U plan nie, mag hulle vanoggend dit op die altaar kom neersit. Mag hulle volledig hulle self op die altaar offer as 'n lewendig offer, as 'n heilige offer. En mag ons anders lyk en anders doen en anders wees, want U het ons verander. Kom dra ons hierdie week wat voor lê, ons het U nodig, Here. Kom voorsien in dit wat ons nodig het. Finansieel, materieel, geestelik, emosioneel. Dra ons, lei ons. Ons dink aan ons matrieks met rekordeksamens. Ouers wat harder stres as kinders. Ek wil dink aan die 3 swangerskappe in ons gemeente op hierdie stadium. Mag dit perfek en mooi en goed loop. Here, so kan ek aangaan. Wees met ons in alles wat ons nodig het. Mag ons lewens all in wees vir U. En omdat ons lewens all in is vir U, wil ons nou vir U dankie sê. Vir die feit dat U vir ons sorg en vir ons goed is. Ontvang ons tiendes, ontvang ons offergawes. Ons gee dit uit dankbaarheid, want U is goed vir ons. Amen. As jy nie moeg nie, as jy nie moeg gejaag en gehardloop, agter goed wat jy nooit gaan vang nie. Hoekom nie oorgee nie? Hoekom nie net vir die Here sê, U kan alles wees en dis genoeg? En weet jy wat sê die Here terug? Sit al die chips op die tafel, gee alles vir my. En die Here sê in ruil, ek die Here jou God sal vir jou goed wees. En ek sal vir jou sorg soos niemand en niks anders op hierdie aarde vir jou kan sorg nie.
En ek sal vir jou liefde gee soos niks en niemand anders kan gee nie. En ek sal jou goedgesind wees. 100% altyd, al is almal in die wêreld nie altyd goedgesind teenoor jou nie. En ek sal vir jou voorspoed gee, anders as wat die wêreld gee. 'N Voorspoed met ewigheidswaarde. Dis wat God vir jou wil wees, dis wat hy vir jou wil doen. Maar hy wag dat jy sê, I'm all in. En dan verbind hy homself aan jou. En hy word jou vader en jy is sy kind. En hy sal jou seën. Amen. En ons kuier lekker tee, koffie. Dink as iets lekker om te eet saam met dit. Geniet dit, sterkte vir jou week.